hom, ek sê vir hom asseblief man. My babatjie is so pas gebore. Asseblief man, ek het 'n gesin om voor te sorg. Hy haal sy gun oor. Hy druk dit teen my kop. Is al wat ek hoor. Jesus. Maar hy het genoeg gehad, hy haal het weer oor. Hy druk dit teen my kop. Jesus. Mighty Lord. Hy het nog nie genoeg gehad, hy wil my dood. Hy haal het vir 'n derde keer oor. But the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Thank you, Jesus. In COVID kry ek 3 keer COVID. En die derde keer sê die vyand vir my ek haal nie asem. Ek weet vir 'n feit ek haal asem. Jy weet vir 'n feit jy kan sien, maar jy hou jou blind. Jy weet vir 'n feit dat jy kan asemhaal, maar jy laat toe dat die vyand jou versmoor, dat hy ons jou omstandighede versmoor. Jy laat dit toe. En ek sit daar daai dag en hy sê vir wie Johnny, jy het al jou ooms en jou tannies en jou niggies en almal verloor. Vandag is dit jou beurt. Maar ek sit daar en al wat uit my mond uit kan kom is en ek wil dit oor julle toesing, net so 'n kort stukkie. Kom neem beheer, o liewe Heer. Want ons kan nie meer. Kom neem beheer, o liewe Heer. Want ons kan nie meer. Kom neem beheer, o liewe Heer. Want iemand kan nie meer. Kom neem beheer, o liewe Heer. Ek kan nie meer. Halleluja. Die oomblik is seker die gouste wat ek al ooit 'n song in my lewe geskryf het. Die oomblik toe ek dit klaar sing en Heilige Gees van God, ek vra U nou wat U vir my daai dag kom gedoen het daar in die studio, toe wil ek hierdie song skryf. U het beheer kom neem oor my situasie, kom neem beheer oor iemand se situasie vandag hier wat voel ek kan nie Jesus. meer. Kom neem beheer, Heilige Gees van God. Jesus. Situasie. Kom neem beheer, o liewe Heer. Want ek kan nie meer. Kom neem beheer, o liewe Kan ek gou vir iemand sê, die Here het sopas beheer kom neem. Dieselfde Amen. gevoel wat ek daai dag gekry het, wat ek voel ek haal weer asem en die COVID is besig om te verdwyn. Woe! Ek wil nie jou naam noem nie, maar ek weet die Here het jou vandag kom aangeraak. Dit weet ek vir 'n feit. Ek was nie veronderstel om vandag hier te wees nie. Ek was nie veronderstel om 'n sukses van my loopbaan te maak nie. Ek was nie veronderstel om al vir 20 jaar op kykNET 'n aanbieder te wees nie. Ek was nie veronderstel om met Supersport al reeds 15 jaar. Ek was nie veronderstel om te doen wat ek doen nie. Ek was nie veronderstel om vandag hier op 1 November 2025 in Athlone te staan nie. Sê ek vir myself. My sien as die Here kom. Halleluja. Maar jy sien, ons gedagtes is te klein om te kan comprehend van wat die Here eintlik kan kom. Vandag staan ek hier weer as 'n oorwinnaar. My gebed vir elkeen van julle is dat oral waar ek in Suid-Afrika gaan, ek en Jean Marc, skei ons die aroma af van guns. Oral waar ons in Suid-Afrika en in Namibië gaan, skei ons die aroma af van die nimmereindige liefde van God. Oral waar ons gaan, skei ons hierdie oneindige genade wat die Here aan ons betoon aan julle ook af vandag. Maar ek wil vir julle los met hierdie ene. Die Farao was nie gelukkig toe Moses gebore word. Toe laat maak hy al die seuns dood. Ek het reg aan die begin gesê, there's a war against us. We are on the hit list of hell, glo dit of nie. Toe Jesus gebore was, Herodes, onthou julle daai man? Yes. Want ek besef die waarde, die krag, die autoriteit wat in elkeen van ons lê. Jou familie het jou nodig. Jou kinders het jou nodig. Jou vrou het jou nodig. Jou gemeenskap het jou nodig. Dis hoekom jy nog vandag kan asemhaal. Jou huwelik het jou nodig, dis hoekom jy vandag hier so sit. Yes. Jy het jouself nodig. Dis hoekom jy vandag hier so is. Ek gaan julle los met hierdie een. Jy vra vir my, Johnny, maar waar is die begin en einde van alles van hier? Hoe kom ek net van nou af? Hoe kom ek net tot by die volgende ding? Maar weet jy hoekom? Jy het nog nie vergewe nie. Weet jy hoekom jy nog nie na die volgende deurbraak kan kom nie, is omdat daar onvergewensgesindheid hier binne jou lê, wat jy nie kan mee vrede maak nie. Dis hoekom jy nog is waar jy is. Ek het vir jare het ek my eie biologiese ma en my pa eintlik gehaat vir wat hulle aan my gedoen het en ek kon nie verder kom nie. Maak los. Spreek vry. En dis die rede hoekom jy nog nie kan oorwinning behaal nie. Ek skryf die hoofstuk oor my ma. Nie elke keer as ek praat oor haar, kan ek dit nie oorkom nie, want dit maak nog seer, maar ek is vry. Amen. Die hoofstuk oor jou pa, die hoofstuk oor dinge wat jou seer maak in die lewe, maak los. Spreek vry, want dis die enigste manier hoe jy gaan vorentoe gaan. Dis die enigste manier hoe jy daai generational curse wat oor jou heers gaan breek. Begin deur eers jouself te vergewe. Ek voel ek moet dit weer sê. Begin om eers jouself te vergewe. Start by forgiving yourself first. Dan vergewe jy die mense. Jy hoef nie weer met hulle te praat nie, maar vergewe hulle in hemelsnaam. Maak los. Spreek vry vandag. Want dis hoe jy oorwinning gaan behaal. Dis hoe jy daai generational curse gaan breek wat jou so seer maak. Dis hoekom ek vandag hier kan staan en gaan vir julle gaan nuwe naam gaan sing, want ek is losgemaak. Ek is deel, ek is vrygemaak. Glory. Van die lam. Jesus. Maak los. Spreek vry. Kry oorwinning in Jesus naam. Kry oorwinning in Jesus naam. Sodat jy kan dans met die oorwinning. Maak los. Spreek vry. My gebed vir elkeen van julle is dat soos wat Jesus op die aarde gewandel het, het daar 'n sekere vrou wat in bloedvloeiing gelei het, sy het net aan die son van sy krag. Jy het vandag dalk nie die krag om jou hande op te lig nie, maar raak net aan die son. Jy het vandag dalk nie die krag om uit te spreek of uit te basyn soos baie van die ouens nie, maar raak net aan die son. van sy kleed. En ek bid dat die Here, soos wat hy vir my 'n nuwe naam kom gegee. Hy het vir Boytjie gevat. Hy het hom iets kom maak. Die naam wat jou seermaak vandag, mag God dit wat hy aan my gedoen het, dieselfde vir jou doen vandag. Mag hy daai ou naam, daai dinge wat jou so seermaak, daai dinge wat jou so terughou, mag hy dit ook oor julle uitspoel en uitstort vandag. Jesus. Ek sê vir iemand nou die dag, ek voel so klein in die groot Weskaap dat hy my uitverkies het. Dat hy my uitverkies het om hierdie boodskap van hoop, die boodskap van versoening, die boodskap van liefde, die boodskap van sy genade te kan uitdra. Come on. Come on. Ons loof U, Heer, ons prys U, ons aanbid U, my God. Die nuwe naam, Here Jesus, wat U vir my gegee het, kom stort dit nou oor die hemel of uit die hemel uit. U oor Athlone vandag. In Jesus. Ek is vandag getroud met Liesel, my vrou. Ons is al 21 jaar getroud. Ek het 3 pragtige seuns. My God. Ek is alright. Die vyand het my hierdie week probeer aftakel, maar ek is alright. Amen. Ek was 'n week bietjie weg met werk. Ek staan in oorwinning vandag. My God. My gebed is dat jy ook, as jy hier sal uitstap, met oorwinning sal wegstap. Ek los jou met 'n lied.